Jared Geduld vertel die rol van die tikverslaafde seun Abby. Hy is ook by die Silver Skermfees as die beste akteur in 'n vollengte film aangewys. Goeienaand, baie welkom hier op die Klop Couch. Dit is 'n belangrike couch daai. Baie dankie. Ja. Baie geluk ook met jou rol en die toekenning waaroor ons nou nog aan gesels. Ja. Kom ons begin dit eers deurdat jy vir die kykers wat jou nie so goed ken, jy vertel wie is jy? Wel, ek is Jared Geduld en ek is 28 jaar oud en ek is van Eersterivier in die Kaap. Ah. Ja. En familie en skool gegaan. Acting beland. Ek was the way I started acting was when I was in primary school. Ek was ook maar geskout. Ek was baie gelukkig. Ek was geskout deur 'n production company en hulle het iemand gesoek wat die hoofrol kan speel vir in hulle fliek. En ek het gelees vir die rol en ek het 4 dae later die hoofrol gekry en hy soek maar nou hoe ek my loopbaan begin het. Sê eens maar ietsie oor daai rol. Die eerste break. Well, my eerste break was ek het in 'n fliek I played the role of Twist in a film called The Boy Called Twist. Dit was 'n South African adaptation van 'n Charles Dickens novel wat genoem is Oliver Twist. Ja. En dis 'n baie groot international fliek wat meer as 7 keer oorgedoen was van verskillende lande wat dit oorgedoen het. En ek het die hoofrol gespeel op 12 jaar oud en daai soek maar nou hoe my loopbaan begin het, ek het 'n rare agent gekry en ek is nou nog hier. Is daar actors in die familie? Of entertainers? Absoluut nie. Daar's niks. Ek is die enigste een wat acteur is. Maar ek het niggies en neefies wat nou wat musically talented is, you know. Maar som van hulle is in die Cape Philharmonic Orchestra en you know, hulle speel 'n bietjie in die kerk, som van hulle speel die trombone en die silverfluit en die cello en die wow. You know, so daar is mense in my familie en my neefs en my niggies wat nou baie goed is in music. So ek dink as jy 'n bietjie van 'n artsy ding in 'n familie hè. En toe maak jou lewe nou so 'n twist dat jy die rol van Abby kry, hoe daai gebeur. Ek dink daai was ook maar 'n bietjie by luck, want soos mense weet of soos op social media daar's video's wat nou uitgekom het van die direkte wat gepraat het. I wasn't basically on his radar, you know, when they started the casting process for the role of Abby. Hulle het 2 of 3 ouens gehad wat hulle baie sterk gevoel het as reg vir die rol. En die casting director toe besluit hulle moet nog net 1 of 2 ouens sien en ek was toe deel van daai 2 ouens. Wow. En toe ek aankom vir die rol en ek het 'n paar scenes gedoen. Ek het 3 of 4 scenes gedoen dink ek vir my eerste audisie vir Darren en die Darren is obviously die director en casting director is Ephraim Gordon. En basically na daardie eerste audition toe verander ek hulle minds, you know. So daai is ook maar hoe ek kan ek net so 'n bietjie break. Ephraim is een van Klop se field reporters. Oh wow. Ons gaan nou 'n insert met Darren self weet. Jill vertel vir ons dat sy kon met Auntie Ellen self praat oor wie die fliek gaan hè. Maar Abby is mos nou dood, so moet jy jou voorberei vir hy rol. Vir my daai was baie tricky vir my want obviously is Abby nie en daai maak dit baie difficult dan om you know 'n karakter to put together a character in terms of personality and characteristics and so and so. So wat ek gedoen het was eerstens het ek ook met Auntie Ellen gepraat en ek het 'n paar ure saam met haar Odneil haar partner. Mm-hmm. Ek het about 2 of 3 ure saam met hulle gespandeer en net 'n bietjie vrae gevra en you know oor Abby en ook selfs hoe Auntie Ellen en hoe sy you know sekere goedjies gehandel het saam met hom en gevra oor dinge wat hy gedoen het en hoekom het hy dinge gedoen. So daai was my eerste proses en my tweede proses was ek wou ook saam sy vriende gepraat het. Okay. I believe that our friends know us a lot better than our families and daai is een gedeelte van my preparation wat ek ook you know wil ge-explore het 'n bietjie and luckily vir my het sy vriende Abby's vriende vir my they gravitated towards me, you know, want ek is nog 'n jong ou en ek het 'n bietjie flair en so I spent a couple of hours with them as well questioning them and you know asking them about Abby and daai was deel van my preparation. Ook ek het ook baie gewig verloor, you know, daai was 'n baie that was very important for me to do that and that was a personal decision for me, you know. I wasn't necessarily told to do it.
Maar sê vir die kykers, hoekom gewig verloor belangrik was? Kyk, as, for me, I think it was van the level of addictedness in terms of AB and the amount of times he's used, there's no way you could have still looked, you know, like a normal, healthy kid. So for me, it was also, I think it would have helped me kind of get into character and also physically. Sure. It was a physical thing for me, you know? Ek gaan of jy vraag om so kort as jy kan te beantwoord, want ek het nog so 2 of 3 vraag vir jou. Maar ek wil weet of jy jammerder voel vir Auntie Ellen of vir AB wat dood is. Wow. That's not an isolated, that can't be an isolated answer for me. Okay. The situasie itself, as a whole, is baie sad. And for me, is it, I can't answer that question in a way that I feel badder for Ellen or AB. Sure. Want die familie het baie seer gekry as a whole. Yeah, so is. En as jy mens nou daai rol vertolk op die stel, en jy is nou klaar vir die dag, gaan AB, as ek het nou so kan stel, gaan AB saam huis toe, of los jy vir AB op die stel, en gaan Wiesman en Jared tomorrow kom jy weer terug? Dat is exactly wat het was vir my. Ek het elke dag so, maar ek het myself ook 'n bietjie geïsoleer, you know, as ek by die huis is. En dit het my ook gehelp om, you know, om mentally sekere plekke toe na, to go places in my mind. Maar when I got on set, that was me. It was in AB's mind and in his world. And the moment I was done with shooting, gooi ek huis toe en ek, you know, ek gaan slaap. You know, so ek los hom daar. Wat is jy nou mee besig of wat wag volgende? Op die oomblik is ek besig met 'n baie lieflike kyknet drama reeks that I can't speak about at the moment, but it's a very beautiful, magical drama series. Okay. Ons is familie, nee, so dit kan maar. Ek weet, maar ek was, ja. Alright. Maar ons sal, we'll definitely be talking about that in the next few months. Het word uitgesaai in Januari. So ek is besig met die tot Oktober. We're shooting up until Oktober. En daar is nog 'n paar ander goeikies in die pipeline, wat ons nog ook sal gesels, and you know, I'm very excited about. So that's, yeah, for the future, cool. The future looks good. Ek soek 'n 2-minute noodle antwoord. Wie inspire jou as 'n actor? Denzel Washington. Why is that? Ek weet, I think, vir my is dit net sy, die rolle en die projekte wat hy aanvat oor die jare was, is very important roles that he's always taken on, and is very serious roles. And I think ook net die way hy vir my transform, van karakter tot karakter in meeste van sy films en so, dat is baie inspiring vir my. En ek moet vir jou dankie sê dat jy baie inspiring was vanaand op die Klopcouch. Baie dankie vir my. Dankie.